Goeiemôre julle. Dis lekker reënerige Sondag hierso vandag. Dis maar 'n mislike op die bank lê TV kyk weer. Maar wat ek nou vandag gaan doen is ek gaan vir ons 'n bietjie hierdie rooi Triton lig. So François se ander Triton, ek dink hulle gaan hom Foute noem. Hy hy het nog altyd gesê die bakkie gaan standaard bly. Maar nou ja, as hy gogga jou eers gebyt het, is dit verby. So ek gaan die voorkant, kan julle sien, het baie gesak. Die voorkant, daai coils het gaan sak. Jy kan sien hoe naby hulle mekaar is. So ek het vir hom 'n stel lekker, so nie nuut nie, maar tweedehandse coils gekry wat nog redelik nuut lyk. Hulle het nog hulle coating op en hulle lyk nog actually baie goed. Wat ek vir hom gaan insit met 'n Safari heavy duty shock, Safari Gabriel. Die HDP, daai groenetjie, sal hom nou op die video sien. Dan gaan ons die voorkant lig. Nou sodra hy gelig is, dan gaan die gat nou weer te laag lyk. Maar ons moet sy vere doen. Hy het 'n veer ook missing hier agter wat gebreek is, lyk dit my. So ons gaan definitief sy vere moet doen. Maar dit sal nou obviously eers in die nuwe jaar gebeur. So as 'n mens nou so 'n bietjie gaan inzoom, kan jy daar in die middel sien. Is hy so 'n bietjie gebreek daar. So ons sal vir hom definitief sy vere moet doen, maar dit gee ons nou as ons hom nou voorgelig het, dan gee dit vir my nou die regte hoeveelheid aantal wat ons hom agter gaan moet lig met daai veer, want hy het klaar langer shackles in. So dit maak dit nou so 'n bietjie makliker, want dan kan 'n mens met die gat lekker speel om hom perfek te kry. So ja, ons gaan vandag gou begin met dit, gaan kyk hoe ver ek kan kom met hierdie weer. Toon maar hoe ek lyk, ek het maar my huisklere aan. En ek het nie 'n hoed vandag aan nie. So ja, maar kom ons tackle hom. Ek het nie 'n hoed nodig vir die shocks nie. Ek wil ook sommer gou die geleentheid vat om julle 'n bietjie meer te vertel van hierdie Safari HDP's. So dit is hoe die shock lyk. Nou wat hom so 'n bietjie uniek maak is hy het hierdie ringetjies. So daai sal jou normale standaard lengte wees. En as jy hom op die boonste een sit, dan sit jy 'n bietjie preload op die shock neer. So outomaties lig jy jou bakkie met hierdie ouetjie op daai setting en hy sit die preload in. So hy lig hom van onder af op. So 'n shock het stages, 'n coil het stages, hoe ek dit verstaan, en ek kan verkeerd wees, asseblief help my reg as ek verkeerd is. So wat gebeur is die shock bestaan uit basically twee dele uit, jou comfort deel en jou load bearing. So jou load self kom van die onderkant van die shock af en dan die res is vir jou comfort. So as jy nou plate bo gaan insit vir jou lift, al wat gebeur is hy stoot net die bo, stoot hy bietjie af. Maar met daai wat hy afstoot, druk hy hom weer terug op en dit is wat jou bakkie laat lig. So as jy 'n spysertjie van onder af opsit, dan dit is waar jy jou lift gaan kry. So jy lig die hele shock op self van sy load bearing af. So jy kompres nie die spring nie. Hy is obviously bietjie meer gekompres, so hy gaan bietjie harder ry, maar jy lift hom van onder af op. So dit maak hom beter. En dan die shock self obviously is gemaak om bietjie hoër te gaan. So hy het bietjie meer speling in sy shaft self. So ja, daar so 'n bietjie van hy het 'n lekker dik core ook. So ja, dit is 'n goeie shock, dis waarmee ek ook hardloop in ou baas. Ek het hulle seker nou al so jaar en 'n half in. En ek is nog baie happy met myne. So ja, vir die prys van hierdie shocks, ek kan hulle vir jou kry vir 1,500 elk. Ag, R2,500 elk. En daar's ons nie baie stok oor nie. Soos wat ek verstaan, maak hulle nie meer die shock nie. Daar is 'n nuwer weergawe wat nou uitkom. Maar ek glo in hierdie shocks, hulle doen goed. So ja, as julle wil hê, laat weet my, dan kan ek vir julle kry. Daar's sy. Ons is nou al so ver, ek het die eerste enetjie op en hy's vas. Het lyk sommer mooi goed. Hy's op en hy's vas. Nou is ek besig met hierdie bom. En ek gaan hom nou oor hierdie shock trek. En dan kan ons uiteindelik begin strip. Net om vir julle 'n bietjie beter te wys, hierdie ringetjie, jy kan hom so, jy tel hom so op en dan gly jy hom oor na die boonste gat toe. Dan sit jy daai preload op jou shock.
So ja, dis nogals awesome. Soos wat ons kan sien nou hier, gappie is oop, nuwe coils is in, nuwe shocks is in, spacer bo op die shock. Die shock self het bietjie preload op. So ja, lyk nou baie beter. Teenoor die kant, ons gaan hom nou gou die kant tackle. En hier kan jy nou sien hierso, die gappie hier is nie not good. So daar is hy. So die wiel is af, ou shock is nog in. So wat ons eerste moet doen is, waar is die tresel? Vergeet om die tresel in te gesit het. Okay, so ons maak seker dat die tresel mooi vat daar so. Daar is hy, en hy is van die jack af. So wat ons gaan doen is, ons gaan die control arms losmaak. Ons gaan hierso bo losmaak. Ons gaan hierso losmaak. Jy sal sien hierdie lyk so bietjie anderste. Dit is die ball joint spacers wat ons insit. So hulle maak ons los. Jy moet die tie rod end losmaak. Jy maak hierdie plaatjie wat die pype vashou hierso los. Jy maak hier los. Jy haal die wheel spacer af as 'n wheel spacer het. En dan maak ons die CV los hierso. Dis baie losmaak. En dan moet ons die stabilizer arm hierso onder ook uithak. Anders gaan jy hom nie ver genoeg kan afdruk om die nuwe shock met die spacer en alles in te kry nie. Maak maar seker dat jy jou boude ook mooi losdraai, veral hier onder op die shock. Maak seker hy sit mooi los voordat jy hom trek. Anders kan jy hierdie skroef ook lekker strip as jy hom daar binne gaan draai uitforceer. So ja, ek gaan dit gou begin losmaak. En dan ek sal sommer so 'n videoetjie maak wat ons hom fast forward, dan kan 'n mens julle mooi saam kyk.